Goeiemôre julle, dit is woensdag, dit is ons laaste week van November, dit kan julle dit glo, dis crazy, oor 2 dae is ons 1 maand weg van Kersfees. Dis ongelooflike vinnige tyd nou hardloop, maar nie te min, welkom vir almal, Juanita, lekker om vir jou te sien, sterkte met Frits, ons dink ook aan julle, Elmarie, Monique, James, Jolandi, Koos, het is jou laaste week in George, dan is jy weer saterdag terug, maar ek glo daar is weer deure wat vir jou ook oopgaan, Emmy, welkom vir jou, Piet, Henry, Vanessa, welkom, Elsabie, Engela, baie welkom, stuur groete vir Wijnand, ek weet nie of Wijnand by jou is nie, maar sê vir hom, hallo Elsie, Felicity, Ricky, sê hallo vir Ewald, Kathy, welkom, Seretina, Viva, Renier, uit Namibia uit, as ek reg onthou, baie welkom vanoggend, dit is so lekker om saam met julle hierdie te doen. Aan hierdie tyd van die jaar, is ons allemaal moeg, nee, ek hoef nie, is allemaal praat oor, allemaal praat oor hoe besig hulle was, en hoe nabij ons aan die einde van die jaar is, dit gebeur. Maar die Bybel woordeboek definieer moegheid as uitputting, om flou te wees, om gedaan te wees, moeg, siek, afgemaat, uitgeput, en sonder geduld te wees. Nou, oom ek toe ek dit gelees het, dog ek, jy, yes, dit klink nabij aan die beskrywing van myself, miskien klink dit, of jy ook een van hulle kan vir jouself toeëien. En dan denk ek, ons as christene, moet mooi, en ek wil my mooi self mooi uitdruk, want ek geloof betekie dat die vijand ons ook wil moeg maak, en uitput, en flou maak, en gedaan maak. Ek glo ook dat die Satan klomp plannetjies het, wat hy mee bezig is om ons moeg te maak, om ons op enige manier uitgeput te maak, om seker te maak, dat jy so moeg is, dat jy nie koninkrykswerk kan doen nie. Jy is so moeg, dat jy nie kan fokus op jou roeping, dit waarvoor God jy wil gebruik nie. Sien, daar is heel tyd goeikies. Hierdie aardsvijand is bezig met heel tyd met goeikies, om ons moeg te maak, hier langs die pad, klomp dingetjies in te sit. Hy wil vir my en jou, die heilig is van die allerhoogste, die regverdig is, soos ons gister gesê het, wil hy ons met bezig wees, en dringende goed wat gedoen moet word, wil hy ons so bezig hou, dat ons voel, ons is verlore in die uitputting en die moegheid en flou wees. Sien maar, wat is dit wat ek en jy kan verloor? Natuurlijk nie ons ewige redding nie. Maar wat is dit wat ons verloor? Ek denk aan goed soos, ons verloor ons geduld. Ons verloor ons gemoedsrus. Ons verloor ons kreativiteit. Ons verloor ons disciplines. Dis die type goed wat ons verloor.
Ons raak so al weg in hierdie besig wees en dinge doen en dringend hierdie dit en moeg en flou wees. Dit is baie vinnig ons die mere verloor, ons geduld verloor, perspektief verloor. En dit is waarmee die vijand homself besig hou, hierdie plan om ons heeltyd besig te hou. En ek het gewonder of jy nie saam met my vanoggend een ding wil verklaar nie. En dit is hierdie ding ook, dat as jy oorweldig voel en as jy moeg voel, te kan sê, Satan, jy sal my nie uitput nie. Ek gaan jou uitput met aanbidding en die woord van God. Misschien kan ek en jy dit saam sê vanoggend. Te sê, Satan, ek gaan jou uitput. Ek gaan sê my vir ons in die kommentaar, gaan ek vir ons daai neerskryf, as jy dit saam met my wil, wil sê vanoggend. Satan, jy sal my nie uitput nie. Ek gaan jou uitput met aanbidding en die woord van God. Soos jy moeg is en oorlaai is en vanoggend afgemat voel, wil jy nie vanoggend saam met hierdie net sê, te sê, hierdie vyand gaan nie my perspektief steel nie. Ek gaan die perspektief verloor van die goeie tyd waar ons nou in ingaan nie. Ek gaan die perspektief verloor oor die goeie goed wat nog op pad is nie. Ek gaan nie toelaat dat ek my nie meer in geduld nou verloor nie. Want ek dien een groter God. Jesaja 61, julle onthou wat ons gesê het, dat ons een nieuwe roeping gekry het, nee? Dat ons geroep is om hoop te bring, blydskap te bring, vreugde te bring. Ons is geroep hier en nou om dit te doen. Ek en jy kan nie perspektief verloor oor dit nie. Daar in Samuel lees ons, toe hulle vir David wou gaan aanval het of gaan soek het, skryf hulle juist daar so, en hoor hoe bekend klink dit. Agitofel het verder vir Absalom gesê, laat ek toch 12 afdelings uitsoek en klaarmak, om David vannacht nog achterna te sit. Hoor jy so, ek sal hom oorval terwyl hy moeg en moedeloos is. Ek sal verwarring in sy geledere skep, sodat die hele volk wat by hom is sal vlug, en ek die koning kan doodmaak, waar hy alleen is. Hoor jy vanoggend dat dit deel is van 'n plan om te sê dat wanneer ons moeg en moedeloos is, dis juist daar waar die vyand perspektief kom steel. Mag jy vanoggend verklaar dat hy jou nie gaan uitput nie, dat dit nie jou perspektief gaan steel nie, en dat ons gaan staande bly. Gaan staande bly. Vriende, mag jy opnuut jou energie vanoggend put by die Here, mag jy vanoggend opnuut sy aangesig soek, sy energie, en mag jy weet dat jy hier hoort, dat jy hier behoort, dat jy jou hier roep, hier wil gebruik. Vriende, mag jylle een heerlijke, heerlijke woensdag hê. Ken Leaatje is lekker alleen, dinge loop lekker hier so, Bennett, Annette, jylle het bygekom, welkom, Sandra, lekker om vir jou ook te sien, Millie, hello, good morning from a cold Melbourne, daar in Australië, welkom, welkom, blessings vir jou ook, Alexa, lekker om vir jou ook vanoggend hier te sien. Vriende, mag het met julle goed gaan, Niels, ek sien jy kom ook by, vrede vir jou, en dan gesels as weer morgenoggend, selfde tyd, selfde plek, praat weer, papa julle.